Hallo en welkom bij TechTerrein. Ek is Theo Forster. Ons gesels vandag oor bewaringslandbousake. Sommige traditionele landbouwpraktijken leiden tot die stelselmatige achteruitgang in die grondse gezondheid, een verlies aan organische materiaal en ook waardevolle grondvog. Daar is echter sogenaamde bewaringspraktijken wat die tendens kan teenwerk. En verskeie boere het al groot welsla hiermee behaal. Ons gesels met Dr. Hendrik Smith van Graan SA oor hierdie belangrike onderwerp. Dan kuier boer Dani Bester ook bij ons in die ateljee om oor sy bewaringslandboupraktyke te gesels. Dan natuurlijk sluit die span van John Deere weer bij ons aan en verduidelik hoe technologie saam met landboupraktyke moet ontwikkel en plantertechnologie specifiek kom onder bespreking. Onthou om gereeld die TechTerrein webbladsy te besoek vir hope bonusmateriaal wat weekliks opgelaai word. Kom ons spring weg. Ons gesels vandag oor bewaringslandbou en by my in die ateljee is Dr. Hendrik Smit. Hendrik, baie welkom. Baie dankie, Theo. Lekker om hier te wees. Hendrik, bewaringsboerdery. Dis 'n konsep wat mens baie van lees deesdae. Maar wat precies beteken dit en wat behels dit? Theo, bewaringsboerdery is eintlik maar net 'n manier om nader aan die natuur te beweeg, om saam in die natuur te boer, want dit maak die natuur meer volhoubaar en natuurlik die boer ook. En dit word gedoen deur die toepassing van 'n paar beginsels. En die eerste beginsel is om jou grond so min as moontlik te versteur, want die oomblik wat jy hom versteur, trigger jy daai afwaartse spiraal van grond agteruitgang. Van die kwaliteit. Van die kwaliteit van die grond. Ja, jy vernietig eintlik die grond sodra jy hom versteur. En jy doen dit deur weg te beweeg van praktyke soos ploeg en skoffel na stelsels soos geen bewerking of minimum bewerking. So dis die eerste beginsel. Die tweede beginsel is om jou grond permanent te bedek met organiese materiaal soos oesreste of lewende plante soos dekgewasse. Want dit beskerm die grond teen wind- of watererosie, teen ekstreme temperature en dit laat ook toe dat die water in die grond infiltreer. So die derde beginsel is om meer diversiteit in jou gewas wisselboustelsel in te bring. Ons verwag eintlik 3 gewasse in 'n rotasie of en die gebruik van dekgewasse in jou rotasie. Want daai dekgewasse laat toe dat jy vee integreer op 'n volhoubare manier in jou stelsel en ook dat daar lewende wortels in die grond is vir lang tye van die seisoen. So as jy dit reg kry om hierdie beginsels in jou konteks of op jou plaas of jou land toe te pas, het jy baie positiewe impak op jou grondgesondheid, op jou omgewing, maar ook op jou produktiwiteit, op jou winsgewendheid aan die einde van die dag. Kom, ons gaan nou by van die elemente in detail kom. Jy het genoem vee. Waar pas vee in hierdie siklus in? Ons weet, omtrent al die graanboere het 'n vee komponent, maar hulle hou die twee komponente op hierdie stadium apart. Ons sê nee, die natuur werk nie so nie. Kom, ons integreer die twee stelsels, maar jy doen dit op 'n volhoubare manier en dit is waar jy dekgewasse gebruik om vee in jou rotasie in te bring. So jy bring 'n spesifieke korrekte weidingstelsel op jou dekgewasse in en die impak van daai vee op jou grond is ongelooflik positief. So dit verbeter die grondgesondheid baie vinniger en natuurlik bring dit die risiko af, die langtermyn produktiwiteit, die langtermyn winsgewendheid word ook op so 'n manier baie positief beïnvloed. Hendrik, as jy so gesels, dan bring dit 'n kompleksiteit by of die teenoorgestelde? Ja, ek sal definitief sê bewaringslandbou is meer kennis en arbeidsintensief of bestuursintensief. Want jy moet nou leer hoe werk die natuur en spesifiek dan nou die grond en jy moet ook leer hoe werk die bewaringslandbou beginsels. En dan is daar 'n paar nuwe praktyke wat jy moet leer, soos die gebruik van dekgewasse, die integrasie van vee, nuwe implemente soos 'n geenbewerkingsplanter. So ja, is definitief meer kompleks, maar dit is ook daai uitdaging wat dit aan boere bring om daai paradigma sprong te maak na 'n nuwe stelsel. Maar ek moet vir jou sê, dit is eintlik 'n baie interessante op windende en bevredigende proses en 'n reis vir boere. Jy praat van 'n paradigma skuif. Jou advies aan iemand wat in die proses wil betrokke raak, wat is jou advies? Ja, dit is altyd goed om dit in fases te doen. So ek sal sê die eerste fase is altyd om baie inligting en kennis in te samel. Dit kan so lank soos 'n jaar vat. Vat jou tyd en leer waaroor dit gaan.
Mens leer vooral bij andere boeren, bij misschien proeven wat daar in die omgeving gedoen is, internet, artikels, journale, tijdschriften, YouTube, waar ook al, kry soveel as moontlik, inligting as moontlik. En dan die tweede fase sal ek sê is, kyk na jou grond, of daar enige probleme is, vooral iets soos compactie, grondversiering, sorteer het uit, en maak jou grondoppervlakte gelijk. Dan sal ek sê, een volgende fase is om jou gewas wisselbouwstelsel te beplan en te ontwerp. Kyk, watse gewasse of contantgewasse kan jy in jou wisselbouwstelsel inbring, en waar kan jy iets soos dekgewasse inbring, en op watter manier, watse type dekgewas, en ook dan nou jou veekomponent. So ontwerp daai, en dan is jy misschien in een positie om jou geenbewerkingsplanter te kry, of een wat jy het aan te pas, of een nieuwe een te kry. En die volgende stap is dan om te begin. Verkieslik op een klein stukkie grond, misschien 10% van jou plaas, 10% van jou lande, zodat jy die risiko verminder om foute te maak. En dan oefen jy en bou jy die selfvertroue op in bewaringslandbou, totdat jy reg is om uit te skaal na die rest van jou plaas op een manier wat jy dit kan hanteer. En natuurlik die laaste stap is, wat ons aanbeveel is, om het saam met ander boere te doen. Sluit aan by 'n studiegroep, vat hande en bou die reis saam. En deel daarvan sal wees om foute uit te sny. O ja, beslis. En baie ouens gee moed op, want hulle maak foute en hulle kry seer in die proces. Maar ek sal aanbeveel dat die ou moet aangaan, want daar is nie regtig ander volhoubare alternatief nie. Ons moet dit maak werk. So al maak jy foute, moet dit bring die risiko af, probeer weer en probeer vir ten minste so 5 jaar om hierdie beginsels in jou context aan te pas en te maak werk. Suid-Afrika is uiteraard 'n geografiese verskillende land. As jy bijvoorbeeld vat, ons praat van graan, as jy praat die oostelike gedeelte teenoor die westelike gedeelte wat mense graag van praat, is daar verskillende praktyke of verskillende klem wat moet val in verskillende streke? Ja, daar is, maar eerstens wil ek sê die beginsels bly altyd dieselfde. Maar ons weet natuurlik waar die verskille is, daar is reuse verskille tussen grond, klimaat, tussen ooste en weste, al beweeg jy net 5 of 10 kilometer, dan is daar groot verskille. So ja, daar is al baie bekende praktyke wat ons ken tussen groot gewasse, tussen die ooste en die weste. Daar sal nou 'n paar nuwe goeders inkom, soos watter type dekgewasse pas waar, en hoe bring jy jou vee daarin. So ja, definitief is daar groot verskille, maar die belangrikste is dat daar groot verskille tussen individuele boere ook is. Al sit hy op precies dieselfde grond en klimaat langs mekaar. Elke boer se konteks verskil, want sy kennis verskil, sy finansies, sy implemente, sy doelwitte ensovoorts, alles verskil. So dis belangrik dat elke boer binne sy eie unieke realiteit of konteks dit maak werk. En daar is nie resepte daarvoor nie. Jy gaan dit nie elders net so kry en jy moet dit maak werk in jou eie konteks. Hendrik, uiteindelik kom dit alles terug op rand en sent. Gaan dit oor die finansiële aspek. Het jy 'n aanduiding van hoe dit 'n plaas sal raak? Ja, Theo, dit is belangrik om te meet waantoe jy gaan en finansies of winsgewendheid is 'n belangrike maatstaf wat ons gebruik, saam met iets soos grondgesondheid by universiteit. So ons sien daar is baie groot besparings wat ons maak uit brandstof, minder brandstof byvoorbeeld. Dan sou ook oorhoofse kostes wat ons bespaar, soos byvoorbeeld die onderhoud van trekkers en implemente, dan ook die minder trekkerure ensovoorts. En oor 'n kwessie van 'n paar jaar, 3 tot 5 jaar, soos wat jou grondgesondheid verbeter, gaan jy ook groot besparings in insetkoste soos kunsmis en ander agrochemikalie aanbring. Hendrik, baie dankie. As ek so luister, is dit vir my duidelik dat een van die volgende groot bewegings in landbou gaan die gesondheid van die grond wees. En dit gaan nie wees om die grond met chemikalie of ander vreemde stowwe te behandel nie. Dit gaan juist wees om die grond te laat doen wat die grond nog altyd gedoen het. Ons het nou gepraat oor die teorie van bewaringsboerdery. Nou praat ons met iemand wat het in praktyk toepas. Ek praat met Dani Bester. Dani, baie welkom. Baie dankie. Dani, waar boer jy? Ek boer net buite Belfort. Dit is tussen Heidelberg en Standerton.
En ons boer met mielies en sojas daar so. Nou, bewaringsboerdery, hoe het jy daarin betrokke geraak? Ons het so 'n paar jaar gelede het ons gesien, as harde by reën kom, dan kry ons hierdie verskriklike afloop en watererosie en selfs winderosie en goed het 'n probleem geraak. En toe het ons nou maar besluit, maar dit kan nie so aangaan, dis nie volhoubaar nie. En so het ons toe nou maar stelselmatig begin om te kyk na verminderde bewerking en toe het ons eventueel nou maar oorgegaan na heeltemal bewaringsbenadering wat ons nou het. En nou probeer ons so min as moontlik versteur en ons groei die organiese materiaal en die probleme het sommer net verdwyn, ja. So dit is maar die pad om te gaan vir ons. Ons kon nie, dit sou nie volhoubaar gewees het as ons dit nie gedoen het. Ek wil kom by die water element waarvan jy praat. Julle is in 'n droë landboerdery, so water is krities vir julle. En is dit, kry jy dit reg om die waterbalans te verander? Ons boer met water, so dit is baie maal, ek sê dit is die Liebig minimum wat ons het, so ons moet dit reg bestuur en hoe meer water ons die grond kan hou, hoe beter gaan ons opbrengste wees. Ek probeer dit meet in kilogram per millimeter elke jaar en hoe meer water ons die grond kan kry omdat dit droë land is, ons kry daai midsomer droogtes wat dit vir ons moeilik maak en ons moet deur dit kom. So hoe meer water ons in die grond kan hou, veral in die droëland omgewing, hoe beter is het. Dit haal die angel van die droogte net soveel meer uit. En het julle kry het reg? In 'n goeie mate, denk ek, kry ons het reg. As ons kyk na die afgelope paar seisoene, elke jaar het raak beter en beter en beter. En ons kan daai midsomer droogtes kan ons beter oorbrug. Nou goed, ek wil dit nou vat, ons praat nou van bewaringsboerdery. En dan die technologie wat mense na verwys is presisieboerdery. Hoe integreer jy hierdie twee? Ja, die twee gaan van my hand in hand, ek kan nie die een sonder die ander ene doen nie. Die ding met die presisieboerdery, vooral soos bijvoorbeeld met spoorverkeer en die selfstuurstelsels wat op die trekker het, met die bewaring wat ons probeer om nie die grond te verdig nie, kan ons elke jaar herhaaldelik op dieselfde lyne ry, so ons verdig nie onnodig die grond nie. En ook met die oordeelkundige bemesting wat ons nou al vir 'n lang ruk toepas, ons is glad nie besig om wanbalans in die grond te skep nie, want ons bemest definitief volgend die behoefte wat daar is, en ons sit neer ooral die elke bietjie wat kort op elke zone kry net wat hy moet kry. En deur dit te doen, die grondbiologie en alles bly net baie gelukkiger, want daar is geen oormaat van chemiese bemestingsmiddels wat ons neersit nie. En dit is natuurlijk waar technologie een baie groot rol speel. Ja, technologie definitief een groot rol. Ons gebruik dit om bijvoorbeeld soos wat ons nou die waterhou vermoeën goed van die grond kan verbeter, kan ons elke jaar daai spesifieke dele in die lande wat al hoe meer waterhou en goed kan ons die plantestand opjaag en ons kan selfs weet in verhouding met die hoeveelheid bemesting wat ons neersit, kan ons dit elke jaar kan ons dit aanpas. En selfs indien die voorspelling so lyk of 'n seisoen lyk of dit nie wil goed wees nie, dan kan ons deur middel van tegnologie kan ons aanpas by die seisoen wat by die voorspelling wat op pad is. Nou as ek hierdie vat en ons het nou gepraat hieroor, waar pas jou vee komponent hierin? Soos wat ons nou met die bewaringsboerdery besig is, het ons die dekgewasse ook ingebring in die stelsel in, wat baie goed is vir die grond. Hoe meer wortels so lank as moontlik gedurende jare ons in die grond kan hê, hoe beter werk dit. En nou met al die materiaal wat ons produseer, pas die vee faktor baie mooi in, want die vee help ook dan om daai materiaal te in die grond te incorporeer, deur dit te wei en dit uit te skei. En ook dan die meganiese hoefaksie en goed wat ons kry, dit help ook om materiaal op die grond ook mooi fyner te kry. Dani, jy is ook betrokke by proeveplant in jou omgewing. Wat is die rationaal agter dit? Die waarde van die proewe wat ek doen is, dit is eintlik die handleiding, 'n nuwe bemestingshandleiding of riglyne wat ek dan gebruik vir die opkomende seisoen wat vooruit lê. Om die veranderlike toediening en goed, die tegnologie wat ons tot ons beskikking het, om daai besluite te kan maak oor hoe moet ek dit toepas, het jy tog iets nodig om die besluite op te grond. Nou daai proewe gee vir ons elke jaar, kan ons sien, maar dit is wat ons moet doen in hierdie omstandighede. So die proewe gee vir ons baie waarde, dat ons weet hoe om die toerusting wat ons het te kan toepas vorentoe om besluite te maak. En dit gee ook vir ons kan sien waar maksimum rand en sent, so ons koop nie noodwendig altyd, daar sekere goed wat opbrengs gee, maar daar sekere goed wat maksimum wins vir jou gee. Nou, uiteraard, as jy enige so iets doen, het jy foute gemaak, en jy moet leer uit jou foute. Wat is eerstens van die foute wat jy gemaak het, wat jy daar het geleer, en daar het jou advies aan die boere in die omgewing? Foute definitief gemaak, as jy nie foute maak nie, gaan jy nie leer nie. Ons het baie met die onkruiddoder, die onkruidbeheerkant, het ons maar in die begin, ons was nie in die omgewing self, is daar nog nie te veel ouens wat vol op geen bewerking is of die bewaringsroute gevat het nie. So dit was maar, ons moes baie foute maak om te sien wat werk en wat werk nie. Die onkruid was 'n groot uitdaging gewees, want jou hele onkruidspectrum skuif, so daarso moes jy maar kyk,
weet wat werk, wanneer werk dit, en zelfs in die dekgewasse. Dat is ook geleerd dat jy moet om vroegtijdig op die rechte tyd moet jy om termineer, anders kan dit vir jou vochtprobleme waar het vir jou gaan gee. Ja. So dit is maar, jy moet, dit kom ook maar weer terug naar proeven toe, jy moet verkeerde proeven ook maak, anders ga jy nie weet dat het nie gewerk nie. Jou advies aan die boere in die omgeving? Doen het net. Dis al hoe jy gaan weet of het werk. As jy dit nie gaan begin nie, gaan jy heeltyd wonder daaroor. Ek self het ook daai tyd, jy wil eers uitkyk, werk het by ander ouens. Kom ons laat iemand anders skoolgeld betaal. Dit gaan nie werk nie. Geen twee plase is dieselfde nie, geen twee ouens se bestuurspraktyke is dieselfde nie. So jy gaan begin op klein skaal. Moenie alles op een slag doen nie, begin klein skaal. Begin net doen en jy gaan agterkom, dit is amper so 'n geloofsverandering, maar dit werk. Dit is die moeite werd om dit te doen en ek glo binne in my dit is die pad vorentoe. Dani, vertel my 'n bietjie van jou rekord met Sojas. Jong, dit is nou al 'n uitdaging wat nou al 'n rukkie kom. Tussen my en 'n vriend en ons het net besluit maar ons gaan Sojas wil ons bietjie verder vat. Ons wil kyk wat kan ons doen om maksimum of opbrengste te verbeter en ons het 'n kompetisietjie begin om te kyk wie kan die meeste pele in 'n soja kry en so, dit is eigenlijk maar een wetenskapelike benadering, want ons het nou al baie geleer, want dit is die drijf is nou daar om te kyk, maar ons moet verbeter. En nou ja, ek het, hierdie jaar het ek weer die rekord, kon ek weer opstoot, ons is net so kort van 1900 pele gewees. Nou ja, baie ouens wil weet, nou hoe kry jy dit reg? Nou ek sê net, sojas, plant hom vroeg, hy soek lig. Gee hom spasie, hy wil bos, en gee hom stikstof, hy wil groei. En dis jou resep? Dit is maar die meeste van die resep, ja. Nou, as jy praat van wat jy kry, wat kry die gemiddelde boer? Die gemiddelde cultivars geef jou so tussen 35 en 40 pele wat kan ek sê, in die gemiddelde land uit gaan uitkom, ja. So dit is aansienlike... Dis 'n fenomenale verskil. Dis 'n fenomenale groot verskil, ja. Wel, baie geluk. Ek dink dit is iets om op trots te wees. Ach, baie dankie. Dani, dis die pad vorentoe, dis volhoubaar. Baie dankie vir jou tyd. Baie dankie. Ek dink uiteindelik gaan 'n mens nader in die natuur moet boer. En jy moet die grond toelaat om te doen wat die grond moet doen. With MaxEmerge 5E, plant population and seed spacing accuracy improved by a singular electric drive that allows for greater curve performance. Improved uptime with central commodity system. CCS options available on selected models. Individual row hydraulic downforce, IRHD, allows for downforce adjustments per row unit for varying soil conditions. Can adjust 5 times per second and make adjustments of 45.4 kilograms in less than 1 second. Easy transport and storage with stack fall options available on select models. Ons het nou gepraat oor bewaringsboerdery, die akademiese agtergrond, die onderbou. Toe het ons gesels met Dani, wat het werklik toepas. En by my in ateljee is Sean en Wessel, beide van John Deere. En ons gaan gesels oor hoe tegnologie, in terme van mechanisasie, sagte ware, metodiek, hoe pas dit in? Ek wil begin by jou, Sean. As jy kyk na die landbouomgewing, dit is nie 'n statiese omgewing nie. Nee, glad nie toe. So ek sê, verandering wat plaasgevind het in die laaste paar jare is ons klimaat. Boere moes hulle praktyke verander het, weens ons klimaatsomstandighede. Hulle het byvoorbeeld dekgewasse ingebring, hulle gewasse begin roteer, om dan sodoende hierby aan te pas. Maar nie net dit nie, hulle moes hulle masjiene ook aanpas om meer doeltreffend en effektief te wees vir die omstandighede. En John Deere, met die hulp van hulle kliënte en terugvoering, investeer daagliks $3 miljoen om by hierdie veranderinge aan te pas. Nou, dis plaaslik, maar daar's ook internasionale veranderinge en word dit ook teruggevoer? Natuurlik, dit wat ons meeste van die tyd in Suid-Afrika kry, is natuurlik meer van die buitelandse mark waarby ons dan nou inval. Ons het gepraat, Wessel, ek wil jou inbring in die gesprek. Gepraat oor bewaringsboerdery en 'n element wat hierby kom is plantertegnologie. Kom ons gesels so 'n bietjie oor hoe dit verander het en wat is belangrik daarin. Ja, die tegnologie op die planter is baie belangrik en ek dink om die volle potensiaal van die planter te kry, sowel as die saad wat jy plant, is daar 4 belangrike goed wat ek wil uitlig. Die een is natuurlik die populasie wat baie belangrik is en nou kyk ons na die
type gewas wat jy wil plant, die grootte saad, wat jy moet besluit, gaan jy een rygewas planter hê of gaan jy klein graan planter hê. En dan natuurlijk is het vacuum, is die vacuumvlakke en al die technologie wat daarmee samengaan. Die tweede natuurlijk is die plasing en die spasiering van die saad is baie belangrik en daar het ons verskeie uitmeeteenhede wat beskikbaar is, wat die saad precies sal uitmeet en ook sal plaas in die grond, het sy deur middel van die saadbuis of met die borselbelt wat ons het. En dan een baie belangrike ding is natuurlijk een eenvormige opkomst van die saad. Nou die eenvormige opkomst van die saad is baie belangrik as ons kyk na die technologie van die planter en dit begin al voor by die oude beproefde TrueWee waarvan ons praat wat die voorkie maak vir die saad, daarna die dieptewiele wat die constante diepte moet handhaaf waar verskillende opties ook beskikbaar is om die drukking op die grond vir ons te kan gee in die verskillende situasies wat ons het, het sy pneumaties, hydraulies of mechanies en dan natuurlijk die toemaak van hierdie saad waar ons een goeie saad tot grond contact moet hê vir een goeie opbrengs wat baie belangrik is. En dan die laaste punt natuurlijk is die plantvenster of die window waarvan ons altyd plant praat. Met, soos Sean ook reeds genoem het, al die veranderinge wat plaasvind, is jou planttyd ook redelijk korter en baie kritiek. En daarom is daar ook verskeie opties wat hy ons het, met die grootte van planter wat hy byvoorbeeld het, die type saad tanks wat op die planter is, waar hy kan kies een groot centrale tank, wat dan sal meebring dat jy minder hoe vol te maak en langer aan mekaar kan plant. Nou, Wessel, Sean, dit klink baie kompleks hierdie die technologie achter dit wat bereik kan word, maar uiteindelik eindig dit in 'n oes, in 'n opbrengs. Hoe bring jy ou daai opbrengs saam met hierdie wat jy nou gedoen het, hoe bring jy die klomp by mekaar? Kyk, op die John Deere stelsel Operation Center het ons natuurlijk more tools. So, al jou data gaan daar binnenin en dan kan jou specialiste in hulle veld, of het nou ergonomie is, of wat ook al, aanbevelings vir jou doen, en jy kan die kaarte dan nou deurtrek terug na jou planter toe, om dan nou variërend te plant. Maar die resultaat kan jy eers op die einde van die dag weer sien, as jy gestroop het, om dan te bevestig dit wat hulle aanbeveel het, of het gewerk het en of het dan nie gewerk het nie. Nou kan jy die uiteindelike stroopresultaat, is die sagte ware in die platform waarvan jy praat, integreer dit om al die pad terug na wat jy gedoen het? Dis korrek. Dit integreer alles saam met die JD-Link, word het constant opgedateer, so jou kaarte is ten alle tye beskikbaar en het natuurlijk hang af van wie jy as boer toestemming gee of toegang gee tot die stelsel, wat jy dan natuurlijk kan help en sien wat aangaan in die boerderij. Net gauw vannig die inlichting aan wie behoort dit? Dit behoort aan die kliënt. Dit behoort aan die boer. Dit behoort aan die boer, ja. En hy kan besluit wie hy toegang gee. Dis korrek. Wessel, die ons praat nou van 'n komplekse machinerie, gevorderde machinerie. Uiteraard is goed soos onderhoud en kalibrasie baie belangrik. Hoe werk dit? Die onderhoud van 'n planter is baie belangrik en ek sê altyd, 'n planter is seker die belangrikste gereedskap op 'n boerse plaas, want dis die ene waar die inkomste in die grond gaan sit, so dat hy die nodige inkomste weer ook na uitkry as jou oes opkom en het word gestroop. En daarom is het baie belangrik om voor seisoen jou planter deur te gaan. Daar is wel voor seisoen programme wat John Deere ook loods met 'n inspeksielys wat beskikbaar is. En dan seker te maak dat elke komponent en elke ding op die planter reg is. Daar kan selfs net een laar foutief wees op die planter wat jou produktiwiteit of jou opkomst kan beïnvloed. So dit is baie belangrik om seker te maak alles is reg en dan natuurlik na planttyd om seker te maak jou planter is skoon en laat jy hom ook stoor onder dak en laat hy droog is en self seker te maak laat jou aandrywing, die wat ketting aandrywings is, laat hulle nie kan erosie en goeters kry en blootgestel is aan die buitelug en reën. Wessel, ek wil terugkom, jy praat van die plantvenster, nou die plantvenster is 'n periode van tyd en dan plaat jy van onderhoud. As jy die twee verkeerd kry, dan werk die hele som nie. Ja, as jy afskeep op jou onderhoud, dan moet jy weet, dan sal jy 10-1 nie jou volle planttyd kan maak nie en jou planter sal nie so produktief wees soos jy graag wil hê nie. Wessel, uitmeeteenhede, daar is verskillende technologie beskikbaar en het 'n verskillende impak. Kan ons bietjie daarby stilstaan?
Ja, daar is een hele paar uitmeteenhede wat beskikbaar is, afhangende van die grootte van die planter, wat die behoeftes van die klant ook is. Ons praat van die meer mechanische type, die vingertype of die plaatlose type, wat vingertjies het wat die saad optel en uitmeet. Ons het een radial bean disk wat hulle van praat, wat boontjies plant. Dan het ons natuurlijk, ons praat van die Maximus 5 en die met die vacuum uitmeetstelsel. En dan natuurlijk die exact emerge. Nou daar is verskillende aandrijvings ook beskikbaar op hierdie eenhede, namelijk die gewone ketting aandrijver, behalwe op die exact emerge, ek sal terugkom na hom toe. Maar ook op jou XP kan jy dan een ketting aandrijver of ons die pro shaft drive wat dan geen kettings betrokken is nie, jy ook nie slytasie het nie. En dan natuurlijk die exact emerge. Dit is die ene wat dan van elektrische motors gebruik maak. En hy het ook nie een saadbuis wat die saad dan afvoer om geplaas te word nie. Hy maak van een borsel belt gebruik. So daar is ook een elektrische motor. En dit is die eenheid waar mens teen een baie hoë spoed ook kan plant. En baie akkuraat ook jou populatie kan kry of jou plante kan neersit. Dankie Wessel, dankie Sean. Ek dink in enige iets in die wereld, onderhoud is een belegging in môre se opbrengs, in môre se oes. En ek dink as jy hoe meer technologies gevorderd enige instrument is, of dit nou in die landbousektor is, of het in enige ander wetenskapelike sektor is, jou belegging in onderhoud bepaal toekomstige opbrengste. Ons het aan die einde gekom van vandagse tekterrein. Onthou om volgende week weer by ons aan te sluit. Dan fokus ons op hoë waarde uitvoerkommoditeite. Besoek gerus die webbladsy, daar word gereeld bonusmateriaal opgelaai. Van my, Theo Foster, tot ziens en mooi loop.